middag weer die gesegde gehoor waar die persoon sê, jy het miskien 'n oorloosie, maar ek het die tyd. Dink is 'n ou Chinese gesegde. En daarmee probeer hulle sê, hulle het nog tyd om te lewe. Om rustig en stil met die lewe ook om te gaan en nie net rondgejaag te word deur besige kalenders en dagboekies nie. Ek dink in ons tyd het ons dit bitter nodig. So 'n oomblikie te kry om net so bietjie stil te word en rustig te word. As ek in die evangelies lees, dan lees ek van Jesus wat dit baie keer gedoen het, waar hy saam met sy disippels rondgegaan het en mense genees het en gehelp het, het hy tyd gemaak om so bietjie te gaan stil word. Dan het hy in die tuin van Getsemane gaan sit en bietjie tyd saam met sy Vader deurgebring. Ek het so bietjie gewonder oor ons stilte tyd. Hoeveel tyd gee ons nog daarvoor in ons dag om met God stil te word, voor die Here rustig te raak en regtig met myself ook besig te raak? Dawid het dit baie nodig gevind in sy program om as koning te heers en met alles wat op sy pad gekom het. En daarom lees ons in Psalm 62 vanaf vers 6 die woorde wat hy sê, net by God vind ek rus, want op hom vertrou ek. Net hy is my rots en my redding, my veilige vesting, sodat ek stewig kan staan. God is my redding en my krag. Hy is my rots en my sterkte. God is my toevlug. Vertrou op altyd op hom, my volk, stort julle harte voor hom uit. God is vir ons 'n toevlug. Hy adviseer sy volk om te maak wat hy tydjie nodig vind om te doen, om by God te gaan rus vind, dat God vir hom 'n toevlug kan wees, dat hy volledig weer leer om te dink oor sy lewe en God te vertrou daarmee, en uiteindelik in 'n besige program met 'n oorloosie wat loop, tyd te hê om stil te word en te rus, rustig te wees, en daarin weer sy sterkte te vind vir die dae wat kom en die gebeure wat kom. Vat hierdie week 'n dag of twee en maak seker, jy kry so 'n bietjie stilte tyd, rus tyd, rustig in God se teenwoordigheid, rustig met jouself, om iets van die vrede van die lewe te ervaar en nie die gejaag alleen jou deel van jou lewe te maak nie.